Vriende, baie hartlik welkom aan julle almal by hierdie geleentheid, ook ons aanlyn kykers. Dis 'n voorreg om saam met julle te kom kuier die afgelope week. Dis 4 dae later, dis die 16de Mei. En dis regtig my gebed dat die Here ons ook sal gebruik in die lewe wat hy vir ons elkeen gegee het. En uiteindelik vandag sê ons vir mekaar, ons het nie net 'n verantwoordelikheid wanneer ons onder mense optree nie, maar ons het uiteindelik het ons as burgers van 'n land het ons 'n baie belangrike verantwoordelikheid. En op hierdie stadium weet ons dit dat 29 Mei om die hoek is en dat dit dan die algemene verkiesing is en dat dit vir ons as mense van 'n land nodig is om burgerlike verantwoordelikheid na te kom, soos onder andere om te gaan stem. So kom ons dink vanoggend daaroor as ons vir mekaar sê, maar die Here roep ons ook om in hierdie wêreld 'n verskil te maak binne burgerlike omstandighede, binne burgerlike aangeleenthede. En dan gaan dit nie net oor politiek nie, dit gaan oor onreg, dit gaan oor armoede, dit gaan oor 'n klomp goeders. En ons het uiteindelik die verantwoordelikheid om dit na te kom en dit te doen. So kom ons buig ons hoofde en dan bid ons saam. Here, baie dankie dat ons na 4 dae by mekaar kon wees en kon saam wees en ook kon weet dat U self in ons midde teenwoordig is. En Here, as ons vandag hier uitgaan, dan het ons vir mekaar gister gesê die verskil in die wêreld kom dat daar waar ons gaan optree as ons hier uitgaan, dis daar waar die toets van die tyd geslaag word. Is daar waar ons vir mekaar sê, is dit wat ons hier gehoor het uiteindelik 'n werklikheid in ons lewe, of is dit net nog 'n mooi erediens, nog 'n geleentheid wat ons op die selfone 'n duimpie kan druk en sê okay, of ek like dit. So wil U ons help om vandag dit ook te besef, dat ook ten opsigte van die land waarin ons bly, ons as burgers 'n verantwoordelikheid het om te sien na hierdie baie mooi land wat U vir ons almal gegee het. En Here, mag ons dan by U leer, hierdie land waarvoor ons lief is, hierdie land waarvoor ons omgee en hierdie land waar ons graag ook 'n toekoms wil hê. Seën ons dan in Jesus se naam. Amen. Geliefdes, genade vir julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die werking van die Heilige Gees. Ek lees graag vir julle uit 1 Petrus 2 uit vers 13 tot 17. En nou die volgende: omdat die Here dit wil, moet julle julle onderwerp aan elke menslike owerheid, of dit nou die keiser as hoogste gesag is, of die goewerneur as sy gevolmagtigdes, wat die kwaad doen moet straf, maar die wat goed doen moet prys. Dit is die wil van God dat julle deur goed te doen 'n einde sal maak aan die kwaad wat mense sonder begrip uit onkunde praat. Julle is vry, maar moenie julle vryheid gebruik as 'n dekmantel om kwaad te doen nie. Gebruik dit om God te dien. Julle moet alle mense respekteer en julle medegelowiges lief hê. Vrees God, eer die keiser. Kom ons lees tot sover toe. Ons moet vandag vir mekaar sê,
En julle weet, ek het dit al baie gesê. Die blote bywoning van 'n byeenkoms is samekoms van gelowiges. Beteken nie dat ons as Christene ons verantwoordelikheid in die wêreld nagekom het. Ons het al baie keer daaroor gepraat, ons vir mekaar sê, vir baie mense is Christenskap en hulle verhouding met die Here, is dit 'n lysie wat ons so aftik. Erediens bywoning, die goeie ou dae, Bybelstudie bywoon, bid hier op 'n Woensdag aand, ek werk by die bazaar, ek is deel van die vrouediens, ek is 'n ouderling, ek is 'n diaken, ek is 'n kategeet, ek gee sonnaarskool, julle daag was by die kinderkraans, was by die jeugaksie betrokke. So uiteindelik moet ons vir mekaar sê, ons verantwoordelikheid as kerk van die Here Jesus Christus sentreer nie rondom die gebou, en ons het daaroor ook gepraat hierdie week, rondom die gebou, rondom die plek van samekoms nie. Maar uiteindelik is ons die tempels van die Heilige Gees wat rondbeweeg in hierdie wêreld. Gister gehoor vreemdelinge en bywoners wat onderweg is na ons hemelse woning toe, die plek wat die Vader vir ons, of wat Jesus vir ons gaan gereed maak het in die huis van die Vader met sy baie woonplek. Ons moet vir mekaar uiteindelik sê dat ons het nie net, en ons het dit gister ook gesê, ons het nie net geestelike verpligtinge in hierdie lewe nie. Ons het uiteindelik 'n verantwoordelikheid in die lewe om van die plek waar ons bly 'n beter plek te maak. So deel van dit beter maak, deel van tuin maak, deel van die terrein waarop ons bly netjies te maak, is deel van ons bydra tot die samelewing waarin ons bly. So as Petrus hier praat, dan sê hy, sê onderwerp julle aan elke menslike owerheid. Nou, ek wil vir mekaar daar, ons kan nou aangaan oor, is dit, want ons het nie meer iets soos 'n keiser nie, daar is ook nie meer goewerneurs nie. So uiteindelik moet ons vir mekaar sê, ons is almal elke dag in 'n situasie waar ons onsself aan een of ander vorm van gesag moet onderwerp. En van die jongste of van die vroegste tye af na die sondeval is die mens in opstand teen gesag. Ek ken mos nou julle ook wat hier bly. Ons wil ons eie ding doen. Hoekom moet ons so maak? Hoekom mag ek net 2 limoene by Woolies kry en iemand anders 3? Hoekom moet ons in rye sit? Alle woorde, daar's by ons 'n natuurlike weerstand teen gesag. Ons hou nie daarvan dat mense vir ons sê, jy moet nie. Dit maak net sulke kriebels. Dit maak net dat ons ongemaklik is. Ons is daagliks in posisies waar ons onsself aan gesag moet onderwerp. Ek meen, julle ry nou nie meer almal karre nie, maar selfs die karwagte het by tye gesag oor ons. Hulle sê jou beduie, jy kan ry, of hulle beduie vir 'n ander ou, hy kan verby ry en hulle stop jou. Nou kan jy nou besluit om daai wag te ignoreer, maar ek dink nogal met hartseer implikasies. So belangrik is om te sê, wat maak ons met gesag in die lewe? Wat maak ons met mense wat in posisies is, wat oor ons aangestel is? Wat maak ons? En dan moet ons vir mekaar sê, ons het 'n burgerlike verantwoordelikheid wat nagekom moet word. En as ek na Jesus kyk, wat het Jesus daaroor gesê? Jesus het gesê,
betaal belasting. Gee aan die keizer wat aan die keizer toekom en gee aan God wat aan God toekom. Met ander woorde, as 'n burger van die koninkryk van God, het ek 'n verantwoordelikheid ook as 'n landsburger in die wêreld waarin ek bly. En nou sluit dit nou aan by wat ons gister vir mekaar gesê het. As ons praat oor ons voorbeeld in die wêreld, ons voorbeeld in die lewe. Ons geloof, ons as Christene is dikwels onder verdenking in die wêreld. En uiteindelik, as Petrus hier praat, dan sê hy, vriende, kom ons wees goeie landsburgers. En uiteindelik, nie net terwille van die mense rondom ons nie, maar terwille van onsself. Want as julle mooi dink en ons dink net daaroor en ons sê vir mekaar, as jy die dag misluk is, en ek gaan nou nie 'n ander woord gebruik nie. As jy die dag misluk is, wie beïnvloed dit almal? Nie die mense om jou nie. Dit beïnvloed jou ook. So dit het 'n effek wat baie wyer gaan as die klippie wat in die water val en 'n paar rimpels maak. So uiteindelik goeie burgers. So ons gooi nie papiere by die kar se venster uit. Al doen hoeveel ander dit, ek sê weer, dis nie omdat almal dit doen, kan ek dit doen nie. Hoe maak ons? Want ons is 'n generasie, ons is 'n minderheidsgroep in hierdie land, wat regeer word deur 'n meerderheid, en dit raak by tye baie uitdagend om die regering van die dag te gehoorsaam. So uiteindelik help Petrus ons en hy sê, soverre dit moontlik is, onderwerp julle. Wat sê hy? Hoekom sê hy dit? Kom ons sê dit in 'n perspektief. Terug by gisteroggend. Vers 11. Geliefdes, julle is vreemdelinge en bywoners. Nou julle, ons het gesê, this house is not my home. I'm just a passing through. Hy sê, onthou, terwyl julle aan die regering van die dag gehoorsaam moet wees, onthou net wie se in beheer en wie regeer eintlik en waartoe julle op pad is. Hy sê, onderwerp julle aan die wette en die versoeke van die land waarin julle vreemdelinge en bywoners is, waar julle reisigers is, pelgrims op pad is na die hemelstad. Uiteindelik praat Petrus en Paulus dieselfde taal. Paulus help ons op 'n stadium en sê hy, gee dis aan almal wat hulle toekom, belasting is dit belasting is, aksyns is dit aksyns is, ontsag is dit ontsag is, eer as dit eer is. En as dit terug by gister ons voorbeeld, deur te doen wat ons doen, kan ons as Christene die vooroordeel wat daar teenoor ons is, kan ons besweer en bewys dat ons wetsgehoorsame burgers is. Jong Timoteus word deur Paulus aangemoedig. As hy vir hom sê, jy moet bid vir mense in gesagsposisies van 'n land en 'n gemeenskap.
Ek dring daarop aan dat daar in die eerste plek met smeking, voorbidding en danksegging gebid word vir alle mense, vir die wat regeer en vir almal wat gesag uitoefen, sodat ons 'n rustige en 'n stil lewe kan lei in volkomme toewyding aan God en in alle eerbied. Soos dit goed en aanneemlik vir God ons verlosser wat wil hê dat alle mense gered word en tot kennis van die waarheid kom. Uiteindelik bid vir almal wat gesag uitoefen. Ons is nou vanoggend hier by die huis vir bejaardes. So is belangrik om te sê, hier is 'n bestuur. Hier is 'n bestuurder. Hier is senior personeel. Dis mense wat gesag uitoefen. Bid ons vir hulle. Onderwerp ons onsself aan die gesag. Val ons in by die reëls. Kyk ons hoe ver ons die reëls kan buig en daarmee wegkom. Dit is slegs jou uitval, man. As die dag as jy agter die toilette by die skool gerook het, skelm, hulle vang jou uit, dan is dit ook nie meer lekker om skelm agter die toilet te rook nie. So, jy weet, daar's goed hier wat, ek weet julle mee besig is. Ons weer daarvan. Julle dink nie so nie. So is ons besig om die gesag wat oor ons aangestel is uit te tart. Te kyk hoe ver kan ons hulle push. Maar belangrik sê ons vir mekaar, waaroor gaan hierdie voorbidding vir mense wat gesag uitoefen? Bou wie ons? Soos vreemdelinge en bywoners, pelgrims op pad na die hemelstad toe. Wat wil doen? Wat op 'n rustige manier wil lewe in toewyding aan God? 'N rustige lewe in toewyding aan God. So wat is die motief van hierdie gehoorsaamheid? Dis om te sê omdat die Here wil. Omdat die Here wil, moet ons onsself onderwerp. Uiteindelik sê hy dit gaan oor die eer van God. Maar Petrus doen ook 'n ander ding. Hy sê vir ons die volgende. Hy sê, onthou wie's julle. Hy sê, onthou aan wie julle behoort. Hy sê, julle is vry. Maar moenie julle vryheid gebruik as 'n dekmantel om kwaad te doen nie. Een van die ander vertalings sê, dood regheid eenvoudig. Moenie julle vryheid misbruik om sonde te doen nie. En wat bedoel hy daardeur? Is daai ding van ons is in Christus vrygemaak, losgemaak, losgekoop van ons sonde. Maar dan kom die ou natuur waarvan ons gister gepraat het, daai gedeeltes van ons wat mense nie altyd ken nie, dit kom uit. En dit uiteindelik maak dit ons baie keer ons vryheid misbruik om verkeerde goed te doen. Want dis mos nou maklik, vanaand bid ek daaroor en ek sê, ag Here, vergewe my tog nou net dat ek nou vandag dit en dit en dit en dit gedoen het. Dan so 2-3 dae later dan vou ek nou weer, dan is dit nou weer vanaand daai selfde ritueel van ag asseblief vergewe my nie. Hy sê julle is vry. Waarvoor moet julle julle vryheid gebruik? Gebruik dit om God te dien.
En deel van ons dien van God is gehoorsaam wees aan gesag. Is onderwerping aan gesag. En wanneer ons swak burgers is, dan is dit tot oneer van God en dit bring uiteindelik die kerk in diskrediet. Daarom, hoe gaan ons dit prakties begin regkry om die goeie te doen, om God te dien, om alle mense te respekteer, om medegelowiges lief te hê. So is verskriklik belangrik dat ons hierdie woorde hoor wat sê dat alle mense gerespekteer moet word. Want ons sukkel daarmee. Daar's mense wat ons minderwaardig behandel. Daar's van ons wat die vermoë het om op so'n manier met ander om te gaan en te werk, dat hulle minderwaardig voel. Terwyl God sê, ek het vir almal van julle dieselfde prys betaal. As ek na julle kyk, het julle almal vir my dieselfde waarde kosbaar. Alle mense respekteer as medemense, as fellow human beings. Want mense gaan deur dieselfde lyding, hulle gaan deur dieselfde krisisse, hulle ons beleef dieselfde goed. So hoe kan ons dit regkry? Ons kan begin deur baie meer positief ingestel te wees op mense en die goeie wat hulle doen raak te sien en hulle daarvoor erkenning te gee. Want ons is geneig tot die teenoorgestelde. Sien die foute? Ons hou daarvan om mense sleg te sê, om hulle uit te haal oor dit wat hulle in ons oë verkeerd gedoen het. Kom ons begin die goeie in mekaar raak sien. En hoe beter ons mekaar leer ken, wil ek jou waarborg, gaan jy die splinters begin miskyk. Want jy het die balk uit jou eie oog uitgehaal. So gee erkenning. As jy by daai lekker tafel sit en eet in die middag, oggend, wanneer, sê dankie vir die kos. Geniet dit. Waardeer dit. Ek weet hulle maak die pompoen soos jy dit gemaak het toe jy in jou huis gebly het. So kom ek jou sê, ek eet die pompoen nie. Niks fout met die manier hoe my ma pompoen gemaak het, ek hou nie van pompoen nie. So kom ek die hare het nie, hulle reken dit dat jou hare krul. So belangrik, kom ons sê net vir mekaar, kom ons waardeer wat ander mense doen, kom ons gee erkenning daarvoor. Jy laat gij nie doodmaak nie. Wat die krisis met hierdie goeders is ons is so agterdogtig teenoor mekaar.
Ons is so agterdogtig dat julle my nou help en sê as ek verkeerd is, ek is die jongste hier, so as julle my moet reg help, ek is bereid om te luister. Maar ons is so verdag teenoor mekaar. Ons vertrou mekaar so min, dat as iemand vir jou sê, jy het 'n mooi blouse aan. Wat gaan deur jou kop? Wat wil sy hê? Sekra. Ja. Kom vertel my 'n ander storie. Ons vertrou mense nie. Ons dink as iemand ons 'n kompliment gee, wil hulle iets hê. In plaas daarvan om net te sê, "Joe, baie dankie." Iemand het jou raak gesien. Iemand het erkenning gegee aan jou bestaan. Iemand het deur 'n kompliment jou gerespekteer. Iemand het deur 'n kompliment jou as medegelowige lief. Kom ons sê dankie daarvoor. Maar kom ons sê ook dankie as iemand anders vir ons iets goeds doen. En ek kan nog baie lank aan die praat raak daaroor, maar hier waar jy bly, as my kop reg is, is daar so 85 personeellede. Wanneer laas jy dankie gesê? Iemand jou help. Iemand van hierdie personeel iets vir jou doen. Waar jy hulle menswees gerespekteer. Waar het jy erkenning gegee dat hulle 'n mens soos jy is? Hoeveel van die personeel wat hier bly of wat hier werk, ken jy? Wat weet jy van hulle omstandighede? En daarom is 'n mens nou nogal hierdie gedeeltes in vers 18 en verder gaan lees, dan word daar gepraat oor die verhouding wat daar tussen werkgewers en werknemers is. En nou besef ek hier waar ons is by die tuis, julle betaal vir hierdie diens. Dis hierdie mense se werk. Maar het jy al gesien as jy 'n betaalde werker ordentlik behandel met respek, hoeveel meer jy uit hulle uitkry? So kom ons respekteer mekaar. Wat is ons grootste probleem? Ons ken mekaar nie. Ons is onkundig. Ons leef met persepsies oor mense. So respek vir medeburgers. Uiteindelik goeie burgerskap. Waarin ons uiteindelik 'n veilige samelewing skep. Stabiele ekonomie. Politieke deursigtigheid. Kulturele lewens wat verryk word. En uiteindelik lewens wat floreer. Dalk moet ons leer as goeie burgers van die land, maar juis omdat ons burgers van God se koninkryk is, dat ons na mekaar uitreik en mekaar leer ken.
dat die goed wat vir ons volksvreemd en kultuurvreemd is in die land waar ons bly, dat ons met hulle wie se optrede vir ons vreemd is, dalk in gesprek tree en begin verstaan hoekom sekere dinge op sekere maniere gedoen word. Ek sê weer, meeste van julle is was getroud. Hoe het julle die konflik in julle verhoudings opgelos? Hoe het julle as man en vrou mekaar beter leer ken? Deur met mekaar te praat. Deur mekaar se verskille deur te praat. Deur vir mekaar te sê, ek hou nie van dit nie, of ek hou van dit. Nie om mekaar te verander nie, maar uit respek vir mekaar, en uiteindelik te sê, ons wil gelukkig saamleef. En as ons vandag praat oor burgerlike gehoorsaamheid, dan dink ek so 3 weke voor 'n verkiesing in Suid-Afrika. Maar nie net vir die 3 weke voor die verkiesing nie, vir die jare wat voor lê. Moet ons dalk by tafels begin sit en vir mekaar sê, kom doen jy dit? Kom maak jy so? Want dit word van ons as kinders van die Here verwag. In ons omgang met medeburgers is ons getrou aan die Here. Ons is besig om ons verhouding met God uit te leef. Ons is besig om uitdrukking te gee aan ons verhouding met die Here wanneer ons met mense in die samelewing saamwerk en saamleef. Dis waarvoor God sy gees gegee het. Die gees help ons om grense oor te steek. Dit wat ons natuurlik in 'n samelewing beleef met skeiding en afsondering, om daardie grense oor te steek en by mekaar uit te kom. En as burgers van die land, of belangrik as burgers van die koninkryk van God, te lewe en 'n verskil te maak in die wêreld waarin ons leef. Kom ek gee geleentheid en dan kan julle 'n paar oomblikke stil word. Here, ons wil in hierdie dag kom pleit vir ons land. Ons wil kom bid vir medelandgenote. Ons wil bid vir mense wat in gesagsposisies is. En ons wil bid, Here, wees hulle genadig. Dit is geweldig maklik om fout te vind. Dit is geweldig maklik om te kritiseer as ons nie dink soos hulle, of hulle nie dink soos ons nie. So
So ons bid vir elkeen wat in 'n gesagsposisie is. Iemand waar een van ons gehoor moet gee. Waar ons onsself aan gesag moet onderwerp. En is ons gebed dat U ons sal help. Dis vir ons baie moeilik om onderdanig te wees. Soos mense met ons eie wil. Soos mense met 'n eie ek. Wat baie keer op 'n verkeerde tyd of verkeerde plek kop uitsteek. So mag U as die Gees van God ons ook lei om goeie burgers van die Koninkryk van God te wees. Maar dan te besef dit beteken goeie burgers van die land waarin ons woon. Seën ons, beskerm Suid-Afrika ook in hierdie tyd in aanloop tot die verkiesing. En mag 29 Mei 2024 ook 'n geleentheid wees waar mense op 'n vredesame manier in vrede en in rus kan stem en ook soek na die beste belang van die land waarin ons woon. Ons eer U en ons dank U in Jesus se naam. Amen. Ons groet ons aanlyn kykers. Baie dankie vir die week se saamkuier. Mag die Here U ook seën en ons sien mekaar DV Sondag weer aanlyn. Totsiens.